Hallo graad 4. Vandag is daar nog 'n bietjie vermenigvuldiging wat ek met julle wil doen. Ek wil ook hê julle moet onthou wanneer ons gaan donderdag, wanneer ons nou die eerste keer begin, gaan ons 'n lekker tafeltoets skryf. En hierdie blaai gaan ook sommer deel van die tafeltoets wees. Reg so. Maar hierdie behoort nie moeilik te wees nie, want ons het nogals al baie met hierdie gewerk. So, jy moet gou-gou hierdie skryf, 17 Junie, vermenigvuldig, video 34. En dan hierdie bladsy moet jy vir my gaan uithaal. Reg? Goed. Nou, as jy nou terug is, hierso is hierdie bladsy nou. Daai eerste getal is 'n vreeslike lang getal. 2194, 2194 maal 0 is gelyk aan wat? Nou, as jy, hier is 'n uitveer. As jy 0 uitveers in jou hand het, 0 maal 'n uitveer is mos 0, daar's niks, daar's 0. En as daar staan 2194 maal 0, soos ek nou net daar geskryf het, dan beteken dit is 0. Want ek het al dikwels vir julle gesê, die woord, die teken maal, kan jy ook sê, dis soveel keer. Soveel keer. As ons het 'n som, weet soos die, en daar staan 2 maal 7, dan weet jy, dit is 2 keer 7. Of dit is 7 keer 2. Die maal simbool beteken dit keer, soveel keer. Reg. Ek het altyd, toe ek 'n kind was, het ek vir myself gesê, as ek nie seker was nie, dan het ek dit net gedink, o, dit is soveel keer 3, of dit is soveel keer 8, of dit is 9 keer 4. Dit help 'n mens baie. So as enige iets 0 keer is, as iets 0 kere is, 2194 maal 0, bly 0, want daar is niks, nee. Dieselfde met 3851 maal 0 is 0. So elke keer wanneer jy iets maal 0 het, is dit 0. Dieselfde as jy iets met 1 maal. Ek het 1 pen in my hand. Is net 1 keer 1. Dit bly 1. As ek 4 potlode in my hand het en ek het net 1 keer hierdie 4 in my hand, dan bly dit 4. Maar as ek 2 keer 4 gehad het en nog 'n keer 4, dan was dit 8. Maar as 'n mens 1 keer iets het, dan bly dit daai selfde getal. Soos wat hier nou is. 1426 maal 1. 1426 maal 1. Dit bly 1426. Want dit beteken dis 1 keer 1426. Sê vir jouself keer. Dis 1 keer 1426. So enige getal wat 1 keer is, 8 maal 1, bly 8, is 1 keer wat dit 8 is. Of 23 maal 1 is gelyk aan 23. Ekskuus amper, kom dit nou nie uit nie. Want is 1 keer 23. Sê vir jouself, 'n maal simbool is keer. En dan het ek al vir julle geleer, wanneer ons iets met 10 maal, Sien nou maar, ons het 'n getal 27 maal 10. Wat het ek al baie vir julle gesê? Wanneer jy met 10 maal, sit jy 'n 0 by. 'n 0 by, né? Ek moet nou nie die 0 daar skryf nie. 27 en 'n 0, dis 270. As daar staan 418 maal 10, dan is dit 418 en die 0 by, dan beteken dit is 4180. As jy hierdie som het, wat hier staan, 4216 maal 10, beteken dit, dus jy vat daai hele getal, 4216, en jy maal dit, met 10, dit beteken, jy sit 'n 0 by. So wanneer jy met 10 maal, sit jy 'n 0 by. Wanneer jy met 100 maal, wat gaan jy doen? Jy gaan 2 nulle bysit. So as ek 'n 7 het, en ek maal dit met 100, of ek sê 100 maal 7, of 7 maal 100, dan gaan jy sien, jy het die 7 en die 2 nulle, want 7 maal 100 is mos 700. Nee, so elke keer wat jy met 100 maal, sit jy weer 2 nulle by. So as jy nou hierdie getal het, soos byvoorbeeld hier by my duim, 2375 maal 100, maal 100, dan skryf jy weer daai getal, 2375 en 2 nulle by. So wanneer jy met 1 maal, sit jy niks by nie. Wanneer jy met 10 maal, sit jy 1 0 by. Wanneer jy met 100 maal, sit jy 2 nulle by. En wanneer jy met 1000 maal, hier so is 'n getal, 424 maal 1000. Daar so staan hy, 424 maal 1000. Dan beteken dit, jy het die 424 maal 1000. So, jy skryf die 424 en hoeveel nulle sit jy daar? 1, 2, 3 nulle. Want 1000 het 3 nulle by. En daai is 1. 1 maal 424 bly 424 en dan nog die 3 nulle by. So kom ons gesels gou weer. As jy met 1 maal, nee, as jy met 0 maal, dan beteken dit, daar is 0. So jou antwoord gaan 0 wees. As jy met 1 maal, dan gaan jou antwoord presies dieselfde wees as wat daai getalle is. Hy gaan net so bly, want is 1 keer daai getal. Wanneer jy met 10 maal, gaan jy daai getal weer daar skryf en 'n 0 by. Wanneer jy 2375 het en jy maal dit met 100, dan skryf jy weer daai 2375, want dis net daai 1 maal, en dan sit jy die 2 nulle by. So 2375 en sy 2 nulle. Gaan mos nou 237.500 wees, maar jy hoef dit nie so vir my uit te spreek nie. Ek wil net hê jy moet die beginsel verstaan. As jy met 10 maal 1 0, as jy met 100 maal 2 nulle, wanneer jy met 1000 maal 3 nulle sit jy by. Jy vat dieselfde getal wat jy het en jy sit 3 nulle by. Dus kom ons kyk gou so langs daai een. 843 maal 1000. So jy skryf die 843 net so en jy sit 3 nulle by. So gaan jy vir my hierdie werkveld doen. Hierdie antwoorde gaan almal wat wees? 0 wees. Hierdie antwoorde gaan dieselfde bly, want dis mos net een keer dieselfde. Hierdie antwoorde gaan jy daai getal hê met 'n 0 by. Hierdie getalle gaan jy dieselfde getal weer neerskryf met 2 nulle by. En hierdie getalle gaan jy weer net so neerskryf, maar met 3 nulle by. Hierdie goed het alles te doen op die ouend met desimale breuke. Julle moet onthou, ek het al hoeveel keer vir julle gesê, ek hoop daar's 'n paar van julle wat dit onthou, want ek gaan dit nou weer sê. Ek het al hoeveel keer vir julle gesê, dat ek altyd alles met 'n rede doen, né? So hierdie beginsel, wanneer jy met 100 maal of 10 maal of 1000 maal, gaan ons weer gebruik later, veral wanneer ons met desimale breuke werk. So dis hoekom ek wil hê julle moet so lank met hierdie bladsy werk. Wanneer jy klaar gewerk het, dit so mooi hier langs aan ingevul het, dan plak jy hom vir my vas hieronder. Boutjies, voetjies mag nie oor die lyn gaan nie. Ag, oor die bladsy gaan nie onder nie. En dan vou jy hom ons nou net om laat die mens daai boonste deel kan sien, né? Jy plak hom nie so laat hy onder uitsteek nie. Goed. Ja, ek hoop dit is vir julle lekker. Dit sal sommer 'n vinnige taakie wees, glo ek. Mooi bly, hoor.